Heelwat van Suid-Afrika se melkbeeste ly gedurende die warm somermaande aan hittestres. Dit verlaag natuurlik melkproduksie, reproduksie en melkgehalte. 'N Kenner op die gebied, Dr. Jan de Pree, gesels nou met ons hieroor. So goeiemôre en hartlik welkom. Goeiemôre en goeiemôre aan die luisteraars. Dis hy. Verduidelik eers vir ons, wat is hittestres of hittespanning by melkbeeste? Kyk, aardverwarming het gevolglik klimaatsverandering veroorsaak dit. En dan ontstaan daar baie hittestres. Yeah. Nou, die groot probleem is, daar is 'n opbou van gasse in die atmosfeer. En hierdie gasse is wat is koolsuurgas en metaangas en dryfgasse. Maar die aarde vang daai gasse vas, dan kan dit nie ontsnap nie. En dan word die aarde warm. Maar die grootste oorsaak van hierdie mensgemaakte kweekhuisgasse is ons werk met steenkool. Dis die verbranding van steenkool. Dis die verbranding van ru-olie. Die kragstasies speel 'n baie groot rol, die fabrieke en die afbrand van ons woude en nog vele meer. En dit het 'n geweldige groot bydrae tot die opbou van gasse en dan die hitte van die aarde kan nie ontsnap nie. Ja. En dis die probleem. Ja. En dan veroorsaak dit hittestres by die beeste. Ja. Nou, ek wil sê, jy weet, hulle as 'n aanname wat sê dat die melkbeeste, as ook die vleisbeeste, bydra het tot koolsuurgas. Maar dit is so. Ja. Maar my vraag is eintlik, jy weet, daar sal nie so 'n aanvraag vir die melk en die vleis wees as daar nie mense is nie. Maar op die aarde nou is daar omtrent so 7,8 miljoen mense. En hulle het ook, ons mense het ook 'n bydra tot die koolsuurgas konsentrasie in die lug. Hulle sou nie daai melk wou gehad het nie. So die ek dink een van ons grootste probleme is, daar's te veel mense op die aarde. Ja. Die aanwas is geweldig. Ja. Nou, as die belangrikheid van melk is voor die hand ligging. Dis een van die beste nutriënte wat jy kan kry, wat proteïene bevat en so meer. En veral, kyk, die kinders van geboorte tot so 4 jaar, se weefselgroei en veral die breingroei is geweldig. In die eerste 4 jaar ontwikkel die kind 90% van sy breinkapasiteit. Sure. Nou, vir daai breinkapasiteit het ons baie proteïene nodig en melk is die ideale ding daarvoor. Jy weet, die volwassene mense het baie minder van daai proteïene nodig. Ja, natuurlik. So watter uitwerking het dit dan nou uiteindelik op die beeste? Kyk, die uitwerking wat hittestres het op die Suid-Afrika se melkbeesbedryf is enorm. Ja. Ek gaan net so 'n paar opnoem. Ons kan nie in detail ingaan nie. Die melkproduksie verlaag. Kyk, dit kan verlaag van 5% tot 40%. En dan ook die reproduksie. Nou met die reproduksie is dit die aanteel of die KU wat jy doen in die weeste vat nie. Nou, hittestres veroorsaak dat daai klein embryootjies baie keer op die fetus geresorbeer word. Dis eintlik die liggaam absorbeer dit. En dan verleng die tyd voor sy die gaan kalf. Ja. Baie in die boere verloor baie tyd daarmee. En daar is ook 'n groot gedragsverandering in die melkbeeste. Kyk, gewoonlik sal 'n melkbees nie in die modder gaan lê of in die water gaan staan of so nie, maar met hittestres doen hulle dit. Ja. So daar's 'n gedragsverandering en daar's ook 'n geweldige afname in die inname van die voer van die melkbees. En die afname van die inname van die kos het 'n direkte effek dat hy minder melk produseer.
En as ook die massa toename van die dieren, die jong verse wat gekalf het, ja, moet nog groei, dat is een zwak massa toename, as ook in die kalvers. Ja. Goed, ons gaan nou voortgaan met die gesprek. So bly gerus ingeskakel vir die res daarvan, maar hier is die jongste landboukalender. Vandag se landboukalender is moontlik gemaak deur Bayer. Ons gesels nou verder met Dr. Jan de Pree oor hittestres by melkbeeste. Jy het nou vroeër vir ons verwys of verduidelik, baie mooi verduidelik wat presies dit is, maar wat veroorsaak dan nou hierdie hittestres by melkbeeste? Kyk, die bees, sowel as die mens, is 'n homotermiese diere. Nou dit beteken die melkkoe, ja, probeer haar gemiddelde temperatuur te handhaaf. En dit is so tussen 37,5 tot 38,9. Maar die probleem met die melk met beeste is dat hulle het een baie meer swak ontwikkelde hitte reguleringsmeganisme. Met ander woorde, hulle word die hitte in hulle liggaamstemperatuur verhoog, maar hulle kan nie makkelijk ontslaa raak daarin met hierdie hoë temperature wat hulle ervaar nie. Want die bees het ander sweetkliere op sy vel as wat die primate of die mens het. So in sy daai apokrien sweetkliere van die dier, hulle skei wel vog af, maar baie minder. So dan die verdamping van die vog en die uitstraling van die beeste strale, sy hitte en die konveksie is nie genoegsaam om hom af te koel dat hy op sy in sy temperatuur kriteria bly nie. En dit dan verhoog die liggaamstemperatuur van die koei. Dit kan net 1 graad of 1,5 graad ontwikkel. Dit is 'n enorme verhoging van die normale liggaamstemperatuur en dit maak dat alles verkeerd loop. Dat die melkproduksie word aangetaas en dan het sy behoefte aan geweldige waterinname ook. So in hierdie tyd met hittestres, dan gebruik party van die koeie per dag selfs tot 100, 150 liter water wat hulle moet inneem. Jy weet, om normaal te funksioneer. En dit is die grootste probleem, die verhoging van die bees se liggaamstemperatuur. Hy kan nie so goed van die hitte ontslaa raak nie, en dan kry jy al die negatiewe gevolge daarvan wat ons reeds genoem het. Goed, maar verduidelik dalk nou maar net vir ons watter impak het dit stres op Suid-Afrika se melkbedryf as geheel. Kyk, die impak van hittestres op die melkbeeste in Suid-Afrika is enorm. Ja. Suid-Afrika het so bietjie meer as 600,000 kommersiële melkbeeste. En hulle produseer so ongeveer 3,3 en meer ton melk per jaar. Want die kapitaalverbruik van melk vir die mense in Suid-Afrika wissel so van 45 tot 50 liter per jaar. En nou die hittestres wat ons na raming bepaal het, sy invloed op die verliese van die melkboer is meer as 500 miljoen rand. Nou, partykeer kry ons dat hittestres gelyklopend is met die siekte wat die melkboere baie goed ken, en dit is mastitis by die beeste, dit is 'n eierinfeksie. Ja. En
dan as die koe eierinfeksie het of mastitis het, dan produseer sy min melk. Ons kan nie daai melk gebruik nie of baie keer niks melk nie. Ja. En dan kan daai verliese kan tot 600-800 miljoen rand per jaar. So mense kan sien, hittestres het 'n enorme impak op ons primêre melkbedryf. Ek kan agterkom dat dit 'n geweldige groot probleem is. Baie dankie dat jy vanoggend hier hoor met ons kom gesels het. Ons waardeer dit en vir die kundigheid wat jy met ons kom deel het. Maar dit was dan Jan de Preé.